ek love het as my studenten my levenslese leer. Nou, Anke het al vir my baie, baie goeie levensles geleer. Maak jy ook wat gebeur nie, jy smile nie rodeer. Ek betek hier bykie gegil. Al is dit uit theorie waarvan ek niks hou nie, dan gegil ek maar rodeer en dan kom ons rodeer en aan die ander kant uit. Ek love dit. Dit is amazing. Ek dink is een van my nieuwe levensfilosofie. So, baie dankie vir al die gegils en al die pret wat ek en jy in die klas het. Ek en jy kom ook al een lang pad en jy is vir my baie, baie speciaal. Ok, dit is ook al meer as 5 jaar wat jy by ons is, nie? Ja, so sy vier ook al oof die vibes of die haarsdag saam met ons. Geef haar een lekker hande klam! Sy speel vandag vir ons Harry Styles, nie? Klink het nou van verkeerd. Harry Styles' liekie Golden. Geef haar een lekker hande klam. MUZIEK